Ek daar agter is. Ha ke ntse dutse morao mo. Besef het, dan kom so Ke be mamedisa hore hartseer. o tla bohloko. Ek weier om die kleed uit te trek. Hore ke hlwa thata ho Ek hou vas nog. Ke a tshwarella. Dit beteken as ek my hart vir die Here Ke mamedisa gee, hore ha ke fa pelo ya ka Modimo. dan moet dit beteken ek moet ek die dag gaan los. O tlabe ke tlohele matekwane. As ek my hart vir die Here Ha gee, ke fa pelo ya dan Modimo. beteken ek moet die skittery los. Ke tlo bolela hore ke As ek tlohele my ho hart jiva. vir die Here gee, Ha ke dan fa pelo ya beteken Modimo. ek kan nie weer so WhatsApp met Ke tlo bolela hore ha ke tlo kgona ho WhatsApp le Ek kan batho. nie Facebook met enige Ha ke een. kgone ho Facebook le As e ek mong. nou gaan, Ha ke ya. dit beteken ek kan nie weer O e bolela hore WhatsApps uithang. ha ke kgone ho tsamaya le moruti Sabata. Maar ons lifestyles gaan nou differ. Hobaneng maphelo a rona a change. En dan doubt jy nog so. Hobaneng ho tshaba hanyane ke. En die enigste ding wat op my dagte gekom het, Ntho ya ka e ne e as jy nie die Here gaan aanneem nie, Ha o sa kgone o leboha Dan gaan Modimo jy pelo ba hao, dood. o tlo hlokofala. Hy het die weet die gees van die Here. Jwale ha o tsebe ka nako e leng moya wa Modimo o ntse bua le wena. As jy die Here gaan aanneem nie, Ha o sa sebeletse Modimo, dan gaan jy dood. o tlo hlokofala. Min wetende Ha o sa tsebe wat jy sê, you are destined. hore o holenyana. Van vandag af, O tloha matsatsing dan loop jy in dood. o bo tsamaya lefung la hao. Ons is gou bang om dood te gaan, Hore ra tshaba o hlokofala. maar ons is nie bang Ha re tshabe hore vir die Here nie. ha re tshabe Modimo. As dit kom by die Here, Ha re fihla ho Modimo, dan dink ons klomp goed re is. nahana ntho tse ngata. Voordat ons intiem in raak met die Here. Pele re kena nthong tsa Modimo. Maar as ek jou nou sê, Maar ek ek moet dan nou koop, ek het vleis daar op my huis, kom ons gaan braai. Ha re lo besa. Jy gaan jou appointments cancel. Hore o tlo cancela, o tlohela ntho tsena tsohle o no ntse Ek het 'n nuwe baadjie gekoop. Ke na le Op baadjie. einde is hy vas by nie. Oké, Wanneer sy kom, maar kom kyk jy. Hore o Jy gaan tla nou. nou o tlo e nka, o tlo tla nokeng. Maar as ek sê myself, Mara ha ke re moprofeta Seloe, ek nodig net jou hulp. hore ke kopa thuso ya hao. Kom ons gaan kyk net wat kan ons doen. Ha re lo sheba na re ka etsa Daar by die huis van die Here. ntlong ya Modimo. En dit is verskonings. Re na le ntho tse ngata. Ons het meetings. Re na le meeting. Maar vanoggend, Mara hoseng, God wil hê ek moet u herinner Modimo o batla ke le bolelle dat die water staan langs jou. hore metsi a eme pela hao. Die water van die lewe staan langs Metsi jou. a bophelo bo eme pela hao. Dat u is nodig van hy vrou gewas het om te gaan skep. Ha se motho wa hao mosadi eno a ye Want ek was by jou. Hobane nna ke ne le pela Ek is met jou. Nna ke le wena. Ek help jou. Ke a o thusa. Wat ons gaan soek, Mara re lo batla. hy vrou het elke dag opgegaan. Mosadi eno Na a ye die mohleng put. ena, a ye mono peteng. En sy het gaan soek man van die Here. A lo batla. En sy het 'n spesifieke tyd gehad, sê die O na vrou. le nako le ntho e Want sy moes gaan. A tlamehileng a ye ka yona. Want die twee garments wat sy aangetrek het, Want ntho tse nie een het haar weer gesoek nie. Ha ona a le mong. Want sy kon nie weer die geregtigheid in O haar sa tsebe na bonneteng. Sy kon nie weer een die sonde in O haar sa etse tse tsa tshebeletso tse seng hantle. Want even die sonde wou haar nie hê. O se dibe Dit se is sa matle. seker dat as die goed is wat jou inhaal, jou nie Ke weer tseo moet hê. latella ha di sa o batle. Dan moet jy in die tussen die twee, O bo dan moet jy 'n gap ka kry. dipakeng tsa ntho tse pedi o fumane moo o ka kgonang ho tswa. Jy moet jou gister beplanne reg kry Tlamehile o etse en ntho tsa jou ho feta. voormôre Le ntho tsa en jou hosane. vandag. Le ntho tsa tsatsi Jy moet le. versigtig Tlamehile o shebise, o tsamaise hantle. Nou die dag gaan koop ek nagmaal. Maobane ke a tsamaya ke lo reka selallo. Ek kry dit nie. Ha ke fumane. 'n Gelowige sê vir my, gaan koop daar by daai bottels Ngwana toe wa jy gaan Modimo, kry. a re, tsoma reka bottle store. Ek dink vir myself, Ke nahana ho nna. is niks om te gaan. Ha se letho o ya. Maar nou kom ek net daar uit, nou sien boetie my. Hore ha ke kena mane, a ba mpoma, a ba mpoma. Daai man se gedagte change heeltemal. Motho eo ke lo ya tjhentjhe hobane a mpona ke tswang moo. Ek het vanoggend hier gestaan van goed en sleg praat. Hoseng Maar ke hier bua kom hy uit. tse seng hantle, mara ke bona mo a tswang Daar by teng. Shoprite. A ba tswa Shoprite. Breë bors. A tswa mono ka sefifi. Daai man dink net. Monna eno o Ek sien hy nagmaal. O ja bona o na le Maar wat is selallo. hy baie? Maar o na le En die man wat saam met my loop, ek ken nie die man se reputasie. Ha tsebe na tshebeletso ya motho e keng. Dan sê hy man ook, Monna ena as o re, wat hy loop met daai ngwana man. o tsamaya le monna Ons eno. ken daai man. Re tseba monna eno. Hy staan dronk op. Nkare o na nwele. En as daai tyd van pas 11 to 12 Ke nako ene ya bo 12 o 11. is after tears. Ke Tsa these. Nou dink vir jouself, hoe moes hy voel? Ena na emisa fela la mosadi o ne a tsamaya jwang? Hoe moes hy loop? O ne a tlamehile a tsamaye jwang mosadi? Om elke keer Gore mohleng le mohleng. Op 12 uur, 12 uur kom ons uit. Ka 12. 12 uur skep hy vol water. Ka 12 mosadi a ba. Want niemand wil in hy warme son wees nie. Ha hona motho a batlang ho ba letsatsing le tjhesang. En niemand help haar dra. Hobane ha hona motho a mo thusang ho kuka. Nou sê ek, Jwale ke re, as die duiwel eers belangstelling het, Satane ha e sa batle, dan het jy 'n probleem. Hobane o tseba hore o na le problem. Dan is jy dood. Hobane o shwele. As hy nie eens lus is vir jou, Hore yena ha se le monateng wa hao. Dan het jy 'n probleem met O na le problem e kgolo. Dan het jy 'n probleem met hom. O na le problem e kgolo, kgaitsedi ya ka. Maar vanoggend sê die Here, kom. Ah, o se Modimo o re tloho. Kom ons stel die ding reg. O ha re tlo lokisa taba eo. Maar vandag kom met jou skepter. Tloho ka ntho ya ho kga. Kom skep. Tlohe. Van te lank loop jy. Hobane ka nako tse En as jy leng, daar kom, o, ek het myne vergeet. o bo Leer fihla my moo, jou. hore ya hao. Ha ke na ntho ya ka, nkadime ya hao. Leer my joune. Nkadime ya hao. Dit reën, leer my gou jou baadjie. Oh, wa, ja, wa, pula yana, nkadime bike ya hao. Baie van die ander mense bewerk hulle se mense. Ba bangata ba batho ba sebedisa batho ba. Dis wat profetes bedoel het. Se moprofeta a Moenie na se- almal se goede saam aantrek nie. Ha re kgone ho tena ntho tsa batho kaofela. Baie mense glo nog steeds. Batho ba bangata ba kgolwa hore Al sê jy vir hom, ha o ntso o die ye, Here sê wees net geduldig. Modimo o re ikele. Maar ek wil gaan Mara ke batla ho ya. en gaan hoor by die profeet. Hore ke lo utlwa na ho moprofeta. Hoe lank Nako e kae? voor die ding gebeur? Hore pele ntho e etsahala. Jy vertraag die proses. Hore o etsa tshebeletso ena e tsamaye. Want jy loop hier en O jy tsamaya loop daar. mane, o tsamaya ka lehlakore le right. Dis hoekom die woord sê, Se lentswe le bolelang ke hore jou dors sal nooit gevul word. hore lenyoro la hao ha le na fela. Want jy het die verkeerde persoon aan jou kant. Hobane o na le motho a seng hantle ho wena, o tsamayang le yena. Nou ek wil u uitdaag vanoggend. Jwale nna ke batla o le mema hoseng. As a full body of Christ, Hore mmele wa Modimo you know wa tseba. in what part of your body lacks function. Wena mmele wa tseba na e shota e ka bo e fosa kae. Jy hoef nie vorentoe te kom nie. Ha kgone ho tla ka pele ka moo. Jy kan net daar so staan, net daar waar jy sit. Jou Wa hande ema opsteek. kapa o ka dula hona moo mo leng teng. Dit kan soms wees jy chest pains. Hore ka nako e nngwe o tla fumana Jy nou o na na le dipain tsa difuba. Nou dan sê jy die huis van die Here, jy raak lam, jy Ha raak jwale ke na o ntse o dutse tlung ya Modimo Jy wa ho utlwa o slaap. kgathetse.